Vraag nommer 56. Iemand vra oor sy tiende. Wat is die omvang daarvan? Raak dit net my geld of gaan dit oor meer as net my geld? Die persoon vra verder of hy, wanneer hy iemand help met finansies, dit deel is van sy tiende, of is 'n tiende iets wat net aan jou kerk gegee moet word? Om jou vraag te antwoord, kom ons kyk wat sê die Bybel. Maleagi 3 vers 10 sê, bring die volle tiende na die voorraadkamer toe. Dan is daar ook 'n belofte. Toets my hierin, of ek nie vir julle die vensters van die hemel sal oopmaak nie. Dis 'n paar praktiese riglyne uit my eie lewe uit. Ek betaal belasting, dis my fooi aan die staat. Dan gee ek my volle tiende aan die gemeente waar ek behoort, want dis die plek waar ek gevoed word. My offergawe is dit wat ek gee aan mense bo en behalwe my tiende wat dit nodig het. Onthou, tiendes en bydraes gaan nie oor 'n wet nie, dit gaan oor jou hart. Wat is jou kommentaar hierop? Skryf dit vir my gerus in die comments hieronder, dan gesels ons daaroor.